Die eerste seisoen van Op My Eish het Niels van Jaarsveld se soeke na liefde julle verbeelding aangegryp. Maar nou ontmoet ons nuwe vrygesel op soek na sy potse deksel. Hi, ek's Franso Jacobs, 32, akteur en regisseur. Kom in. Wat is die laaste film wat jy gemaak het? Kaal gaat Karel en ja, ek was regtig kaal, so as jy nie hou van wat jy sien nie, moenie inskryf nie. Wil jy enig trou en kinders kry? Miskien as my kinders enig oud genoeg is en vir my sê dis tyd om met mamma te trou. Beskryf jou ideale meisie in 3 woorde. Beeldskoon, avontuurlustig en definitief haar eie mens. Wat doen jy in jou vrye tyd? Soveel as moontlik, ek meen die lewe is van kort te duur. Hoekom is jy nou reg vir Op My Eish? Wat is die punt om die mooiheid van die lewe te ervaar as jy dit nie met iemand kan deel nie? So ja, ek is op soek na 'n prins 7, want 'n prinses is hopeloos te min. So as jy 'n dame is oor die ouderdom van 21 en kan sien vir 'n lewe vol mal avonture, skryf nou in vir Op My Eish.